laatste wedstrijd van die dag en die Pumas het naalskraaps verloor tegen die westelijke provincie. Ons is hier so met Ruben, wat die man of the match is, en hy is al die paar daar van Parel Boys High. Ruben, hoe die wedstrijd vir jou gegaan? Het was bietjie moeilijk geweest. Ons het net deur op die einde getrek. Ons het goed afbegin, maar Pumas het regtig sterk gekom op die einde. Ja. Sê vir my, het die ligdruk so bietjie op die einde van die dag verskil gemaakt? Groot verskil. Die ligdruk is so bietjie baie moeiliker hier, so dit is dun die lig. Mens moet omtrent hard asemhaal hier so, ja. Wat was vir jou die moeilikste ding om te oorkom vandag in hierdie wedstrijd teen die Pumas? Ons het aan die einde het hulle baie getek en ons moes teruggeval het op defense die hele tyd en dit was nogals 'n taffie een op die longe, so ja. Okay, is daar enig iemand by die huis vir wie jy wil hulle sê? Ek wil vir my ma hulle sê en vir my neefie Regard en Venter in Bloemfontein, ja. Right. Baie, baie geluk weer eens. Ons hoop jy gaan nog een paar van hierdie Man of the Matches wen. Baie, dankie. Dis levendag hier by die Kruivenweek.